Sosiale wetenskappe, geskiedenis, kwartaal 2, graad 4. In week 1 het ons gekyk na die eienskappe van een goeie leier. Ons het 3 nuwe woorde geleer: karakter, respekteer en eienskappe. Eienskappe van een goeie leier volgens Kruiners. Ek dink 'n goeie leier moet eerlik wees, respek hê en luister. Ek dink 'n goeie leier speel mooi met maats, werk baie hard en beklei nie graag nie. Ek glo 'n goeie leier is altyd eerlik en nederig en 'n leier moet dapper wees en besluite neem. Nommer 1. 'n Leier moet laat almal kans kry om te praat. Nommer 2. 'n Leier moet regverdig wees teenoor almal. Nommer 3. 'n Leier moet opstaan vir die regte ding om aan ander mense te dink en om gedagtigheid te wees. Ek dink iemand moet vir ander luister. Iemand wat in ander glo, iemand wat iemand anders kan aanmoedig. Ek dink die 2 belangrike eienskappe van 'n goeie leier is braafheid. Jy moet braaf kan wees om mense te kan help. En die laaste ene is respek. Jy moet nie net respek hê vir mense wat jy ken nie. Jy moet ook respek hê vir mense wat nie so bevoorreg is soos jy nie. Hierdie is my 3 eienskappe van 'n goeie leier. Ek luister vir my ouers wat hulle wil hê. Ek respekteer hulle. En ek is hardwerkend. Soos jy kan sien, ek maak lekker ontbyt vir hulle, 'n eier en tuis. 'n Leier moet 'n diens kan lewer. 'n Leier moet mense kan lei. 'n Leier se idees moet in aksies oorgaan. My 3 eienskappe vir 'n goeie leier is: 1. It is your attitude and not your aptitude that guides your altitude. Ek het verlede jaar my gymnastiekklub se attitude is everything to the vee gewen, omdat ek die hele jaar 'n can-do attitude gehad het. 2. 'n Goeie leier moet altyd eerlik en opreg wees. 3. 'n Goeie leier moet ook 'n goeie inspirasie vir ons wees. 'n Goeie leier is vriendelik, opreg en eerlik. 'n Goeie leier luister na wat spanmaats dink voordat hy besluite neem. 'n Leier is dapper en is hardwerkend. In week 2 kyk ons na die lewe van ou president Nelson Mandela. Nuwe woorde wat ons leer is apartheid, protes, manifest en politieke gevangenis. Mandela het geglo dat onderwys die wêreld kan verander. In week 3 kyk ons na die lewe van Mahatma Gandhi. Nuwe woorde wat ons leer is: Hindu, prokureer, voorreg, vernederend, kompartement, opoffering, wette, menseregte en vryheidsvegters. Mahatma Gandhi het geglo dat alle mense gelyk is. Hy het altyd gesê: "Geweldloosheid is die grootste krag." Saam is ons sterker in Suid-Afrika. Onthou om D6 en die klasse WhatsApp groepe dop te hou vir die week se werk. In week 3 behandel ons die lewe van Mahatma Gandhi, sy lewe as 'n prokureur in Suid-Afrika en hoe hy besef het dat mense onregverdig behandel word. Die aktiwiteit wat jy nou moet voltooi gaan oor Mahatma Gandhi se leiereienskappe. Hoop jy leer sommer baie uit Mahatma Gandhi se lewe. En onthou, Juffrou Elyn is lief vir julle.